Dieselfde is met jou nie, maar ek vind as daar iets in my lewe gebeur het, wat ook al dit was, as ek daai liedjie hoor, is dit asof ek presies daai oomblik weer herleef. Al was dit 'n baie hartseer oomblik of 'n baie gelukkige oomblik of 'n baie iets wat banaal was, daai liedjie sit my presies op daai oomblik in daai plek waar ek was in my lewe. En dit is eintlik so beautiful memory en so wonderlik hoe powerful musiek is dat 'n liedjie jou kan presies terugvat tot by die gevoel wat jy gehad het in daai oomblik. Dis definitief dit het al soveel met my gebeur. Ek dink Rian Benhoor het dit een keer gesê in iets wat ek gesien het wat hy ook gepraat het. Hy gesê 'n foto vat jou terug na 'n herinnering van soos toe ek jonger was of 'n memory. En dieselfde doen 'n liedjie. 'n Liedjie vat jou terug na 'n herinnering, na daai memory, maar 'n liedjie vat jou terug na die gevoel van daai herinnering. En toe sê ek soos 'n liedjie is 'n foto van jou gevoelens in tyd. Van toe ek daai liedjie geluister het, ek so gevoel op daai oomblik. So ek voel definitief musiek. Dit is wat vir my wonderlik is van ons kuns en van musiek, is soos dis die mees universele taal. Ons hoef nie almal Afrikaans te praat nie, of hoef nie almal Engels te praat nie, niks. Maar musiek het 'n manier om mense te connect op 'n bonatuurlike level as wat ons net met mekaar 'n gesprek voer. Want ek love musiek. Kyk, ek gaan na baie Afrikaanse grootte en baie Jy sit met 'n gehoor vol mense. Ons is 10.000 mense wat in 'n ateljee of 'n Sunbet Arena of wat ook al sit en ons almal sing dieselfde song saam. En net daai gedagte is 'n baie powerful gedagte om te weet van soos ons almal het 'n herinnering met hierdie song. Wat dit kan jou revue liedjie wees, maar jy het 'n herinnering van hoe jy gesukkel het met daai een move revue en dit is wat jou terugvat na daai oomblik toe. So ek dink musiek het 'n baie, baie, baie groot en powerful manier om mense bymekaar te bring.